Okay. 1 2, kan julle my hoor? Nee? Nou, daar's hy. Okay. Great. Ek wil gou hoor, wie van julle het of speel nog steeds met hulle Lego? Okay, daar's eerlike antwoorde. Nou, ek het van my gunsteling Lego goedjies gebring. Ek het so 'n cool vliegtuigie en 'n ambulansie wat lyk of hy by 'n panel beater shop was, want ek het maar deeltjies en parkies geleen by ander goed wat ek het. Maar gewoonlik, ek weet nie hoe dit vandag is nie, het lyk vir my is iets vir myself te, maar as jy Lego koop, dan kom dit in 'n boksie, né? Met 'n boekie. Nog steeds so. Né? Ja, okay. Dit is so. Nou, as mens nou Lego koop, lyk vir my hierdie doekie gaan afwaai. Oepsie. Dan kry jy nou 'n boksie en 'n boekie saam en dan baie keer agter op die boekie en agter op die boksie is daar alternatiewe goedjies wat jy kan bou met dit. Soos met ander woorde met hierdie vliegtuig wat ek het, kan jy nou lyk dit vir my soos 'n jy weet daai swampbote daar in Miami wat so ry en dan 'n hot rod lyk dit vir my en 'n glider kan jy bou alles met hierdie vliegtuigie. Met my ambulans kan mens net 'n ander soort ambulans bou, vreeslik oorspronklik. En dan met my boot is werklik net so rubberdakkie, daar's nie veel anderste wat jy kan doen met hom nie. Maar so het ek gedink aan die Lego, want hierdie week sit ek en ek gesels toe met iemand. Ons het 'n klomp vriende van ons en ons praat oor die speelgoed wat ons gehad het toe ons jonger was en hoeveel dit van ons oor het. En ek het 'n vreeslik klomp van my goed nog oor. Maar, want die klomp van dit is nog in 'n goeie kondisie. Jy weet, hierdie Lego, al die stukkies is hierso. Al die dele is daar so. Meerderheid van hulle, daar is van hulle, van die ouwe goedjies wat ek gekry het, wat weggeraak het en so, maar dit is nie so'n groot probleem nie. Jy sien, want ek kan leen by ander deeltjies. Jy weet, ander modelletjies en goed wat ek gehad het, kan ek leen en dan kan ek my oorspronklike vliegtuigie en bootjie en ambulans of brandweerwa bou. En hierdie een ou sê toe, maar luister, daar is nie een stukkie van sy Lego weg nie. En dit is nogal indrukwekkend. Vir iemand in sy 30's wat Lego gekry het toe hy in die laerskool was, het nie een stukkie Lego verloor nie. Het iemand nog hulle Lego al die stukkies? Alles. Niks verloor nie. Wow. Maar hierdie ou sê toe iets vir my skokkend, iets wat my laat wakker lê het in die aande. Iets wat my hom vreeslik jammer laat kry het. Ek het regtig nie geweet wat om te doen en ek dink ek wil dit deel met julle. Iets wat my bekommerd gemaak het oor hierdie ou se kinderjare. Hy sê die enigste manier hoe hy gesorg het dat al die stukkies bymekaar gebly het of hoe sy ma gesorg het dat al die stukkies bymekaar gebly het, was deur vir hom te sê dat hy kan die pakkie oopmaak en dan kan hy die vliegtuigie bou, weet, by die boekie. En dan gebruik hy die boekie en dan bou hy die vliegtuigie. En as hy dan klaar is, dan kan hy die alternatiewe vliegtuigies in die goed bou en so, maar wanneer hy dan klaar gespeel is met sy vliegtuigie, dan moet hy weer die vliegtuig bou en dan moet hy hom op die rak sit. So hy begin altyd met 'n vliegtuigie en hy eindig weer met 'n vliegtuigie. Die eerste keer wat hy die vliegtuig gebou het, was sekerlik lekker, maar ek dink dit raak toe vir hom later vervelig om dieselfde vliegtuigie oor en oor en oor te bou. Maar die ergste ding wat sy ma aan hom gedoen het, was om hom nie toe te laat om sy Lego te meng nie. Okay, ek dink jy het gehoor nie, maar dis iets vreeslik. Sy ma het my toegelaat om die Lego te meng nie. Ha! Oh, dis vreeslik, né? So aan die woorde, hierdie ou sit daarso en hy mag net 'n vliegtuig bou en dieselfde vliegtuig oor en oor en oor en hy mag net dieselfde bootjie oor en oor en oor bou en dan mag hy so gaan, maar hy kan nie 'n vliegtuig bou wat op water kan land nie. Jy weet, hy mag nie die goedjies losmaak nie. Hy mag nie 'n ambulans bou met vlerke nie. Hy kan nie die goed losmaak en op ander dele bou sodat jou ambulans kan vlieg in plaas van ry nie. Jy sien, want die hele idee van Lego is dat jy iets maak wat wonderlik is. Jy weet, iets maak wat nie kan bestaan eintlik nie. Iets wat die lewe vir ons stel is om makliker te maak. Jy kan robots en monsters bou. Kyk net hier, byvoorbeeld, net gou-gou, nee. Deur net hierdie paar veranderingkies te maak, het ek 'n brandweerwa gebou wat kan vlieg. Wayne sal so iets werk. Hy sê nee, maar ek dink persoonlik in my Lego wêreld sal dit werk. Né? Nee, en natuurlik ook, hierdie is een van die eerste goedjies wat ek gekry het, hierdie ambulans. Nou as jy hom sien, sien jy hy lyk bietjie of hy by die panel beater was. Hy het grys en hy het pink
en geel goedjies en so. Jy sê, want ek het stukkies geleen by ander goed wat ek gehad het. Ek kon nie, want van die stukkies is weg, so ek moes die beste maak van my saak, maar op die einde van die dag kan ek speel met die ding wat ek gekry het. Natuurlijk het ek geleer hoe om hierdie goed te bou en hoe dit werk, deur te kyk wat in die boekies was. Die boekies het my gehelp om te wys, okay, dis hoe het werk, dis waar die wiele inpas, dis hoeveel spasie jy moet hê vir die wiele. As jy wil hê jou wiele moet kan draai, moet jy hierdie tipe goed hê en wat kan so maak en so maak. Maar uit dit uit het ek initiatief gekry en gebruik om nuwe goed te bou. Goed wat nie bestaan het nie, goed wat die Lego mense nog nooit aan gedink het nie. Wonderlike goed. Ek kon kastele bou uit die paar goedjies wat ek gehad het. Uit die kleine huisiekies wat ek gehad het, kan ek 'n paleis gebou het. Ek kon oorlog hou met monsters en robots en goed. Ek kon vir my transformers gebou het. Maar jy kry nie, ofwel, ek het nie transformer Lego gehad nie. Jy moet jou verbeelding gebruik het. En jy het gesien in die boekies, hoe werk dit en wat kan jy gebruik as 'n skenier en so. Maar dan bær jy die boekies tot jy weer die vliegtuigje wil bou. Maar dan kan jy ander goed bou. Wonderlike, fantastiese goed. Ons het by ons familiediens, het, ek dink het was oom Wynand gewees, wat 'n les gehad het oor Lego, en hy het vir hulle die prentjie gewys, byvoorbeeld soos met hierdie vliegtuigie, en hy het vir hulle gesê, as hy net vir hulle die stikkies gee, en die prentjie wys dalk, of even net die stikkies gee, nie eers die prentjie wys, nie sal hulle die ding kan bou. En natuurlijk was die antwoord nee gewees, jy het die boekie nodig. En die vergelyking wat ons wou tref, was dat, net soos wat ons die boekie nodig het, het ons God nodig, het ons die Bybel nodig, het ons mekaar, het ons die kerk nodig, want dit help ons om sin te maak uit die lewe uit, om hoop te kry, om te weet dat dit wat ons hier op aarde doen, iets beteken. Maar ek dink baie keer wat ons as Christene doen, is dat ons nie verder beweeg as die boekie nie. Ons leer van kleins af, julle ken die liedjie, lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal... Wat? Groei, hoeveel keer? Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal? Asai, mooi. En as jy los jou Bybel, vergeet om te bid en jy sal? Asai, dankie graad 7's. Hulle ken dit nog. Nee, maar dis een liedjie wat ons allemaal ken, ons het al gehoor. Dit is wat ons moet doen. En lees jou Bybel, bid elke dag en ons sal groei. Los jou Bybel, vergeet om te bid en ons sal krimp. Kom kerk toe. Gee jou tiendes. Ons ken die basics van Christenskap. Ons weet, dit staan hier so, dit leer ons, wanneer ons sonnaskool bywoon, wanneer ons die Bybel lees, wanneer ons spreke bywoon, dan leer ons die basics van Christenskap. Ons leer, ons moet Bybel lees, ons moet bid, kerk toe gaan, tiendes gee. En dan hang het nou af, jy weet, hoe ver jy gaan, maar dit is so min of meer die basics, dit staan alles in die boekie, dit is die riglyn hier so. Maar dan gebeur het dat ons verveeld raak met ons geloof. Dat ons voel ons gebede gaan nêrens heen nie. Dat hierdie geloof nie eintlik werklik iets vir ons beteken nie. Dat God dalk selfs nie eers bestaan nie. Ons voel dalk gefrustreerd. Want jy sien, as dit alles wat Christenskap vir ons is, as Christenskap net kerk toe gaan, 'n bid voor ons eet is, en tiendes gee, geldjie in die kollektebord gooi, as dit alles wat Christenskap vir jou beteken, al wat Christenskap vir jou is, dan het jy soort van 'n doodloop geloof. Dan gaan jy frustreerd raak. Dan gaan Christenskap vir regtig moeilik wees en irriterend wees. Want nou, iewes skielik, kan jy nie meer so laat soos wat jy wil op Sondag nie. Jy gaan die 8 uur movie mis vanavond, of die begin daarvan, want jy moet nou weer by die kerk wees. Jy kan nie meer jou geld net spandeer soos wat jy wil nie, want jy moet iets in die kollektebordjie gooi. Jy kan nie meer mense net hanteer so wat jy wil nie, want Jesus sê ons moet lief wees vir hulle. En dan sit ons al hierdie grense en al hierdie limits op onsself. Al hierdie laste op onsself. En ons raak moeg met ons geloof. Ons wonder wat is die punt. En dan party van ons, wat nie heeltemal wil moed opgee nie, wat doen ons? Ons gaan dan na 'n ander kerk toe. Jy sê, want obviously is dit die kerk se probleem. Daar waar ek nou is, dit is die kerk se probleem. Die musiek is nie reg nie, die predikant is al te oud, dit werk het nie, hulle het groter skerms, beter klanksisteme by die ander kerk, dis waar jy in ek gaan gaan. Maar weet jy, al wat dit beteken is, jy kry een nieuwe stukkie Lego. Die keer is dit 'n boot, het lyk 'n bietjie anderste, dis lekker. Ons lees die boek en ons sien die basics van deel wees by hierdie kerk.
Ons sien ons moet lees, Bybel lees, ons sien ons moet bid voor ons eet, ons sien ons moet ons tieners gee, ons sien ons moet kerk toe kom. Hierdie is lekker. Hoe lang denk jy gaan jy speel met jou Lego as jy elke dag diezelfde boekie oor en oor en oor moet bou? Dan is het ons beter om een puzzle te koop. Wat anyway diezelfde prentjie oor en oor is. Wat gaan gebeur met jou is dat jy dan net gefrustreerd gaan raak by jou nieuwe kerk, by die nieuwe plek, by die nieuwe manier hoe jy probeer een Christen wees. En dan gaan jy dit ook los. En dan gaan dit vir jou te oud wees. En dan gaan ons net die volgende ene kry. En dan gaan ons daarmee ook geïrriteerd raak, gefrustreerd raak, want al wat Christenskap vir ons is, en vir ons beteken, is dat ons moet kerk toe gaan, ons moet iets in die bordjie gooi, en ons moet bid voor ons eet. En enige nieuwe kerk waar ons kom, gaan ons net so frustreer soos ons oude kerk. Jy sien, is eerst wanneer ons besef, dat hierdie boekies net die begin is. Is eerst wanneer ons besef, dat kerk toe gaan, en Bybel lees en bid, net die begin van de verhouding van God is, dat ons eerst begin besef, hoe wonderlik en wat 'n avontuur ons verhouding met God kan wees. Hoe ongelooflik opwindend ons geloof kan wees. Maar dit gaan beteken, dat ons gaan moet Bybel lees en kerk toe kom en so, maar dit gaan vir ons beteken, dat ons moet besef, dat God nie net in hierdie gebou is nie. God is nie net hier nie. Ek hoop nie jy het kerk toe gekom met die idee dat dit is waar jy God kom ontmoet nie, want God was saam met jou die hele week gewees. Jy kon enige tyd met hom gepraat het. Jy sê, wanneer ons besef dat Bybel lees en bid en kerk toe kom net die beginpunt van 'n verhouding is, net die goedes wat ons help om te verstaan, wat ons net, jy weet die rywielietjies is in ons verhouding met God, dan besef ons, maar weet jy wat, God is nie net in hierdie musiek nie. God is nie net in Hillsong en in Chris Tomlin en David Crowther en al die bands nie. God is oral. Jy weet, wanneer ons besef dat kerk toe gaan en Bybel lees en bid voor ons eet, net die begin blokkies is, net die leiding is vir 'n groter, meer wonderlike, asemrowende verhouding met God, avontuur met God, dan kom ons achter, maar weet jy wat, ons hoef nie net Christen t-shirts te dra, Christen flieks te kyk, met Christen mense uit te hang, om God te kan hoor nie. Dan kom ons achter, dat God op fantastiese, wonderlike, asemrowende maniere, orals by ons is. Dat hy by ons hier is, in die kerk, dat hy saam met ons is, by ons skole, by ons huise, dat God met ons kan praat deur die gewone musiek wat ons luister, wanneer ons die radio aansit. Dat God met ons kan praat deur die gewone flieks wat ons kyk. Dat God by ons is wanneer ons stokperkies beoefen. Wanneer ons longboard gaan ry, of gaan skateboard ry, of gaan surf. Wanneer ons by ons werke is. Die enigste manier hoe ons hierdie ding gaan besef, is as ons weet en verstaan dat wat ons hier kom doen, net die begin is. Hierdie is nie die slotsom van Christenskap nie. Hoeveel keer die kerk bywoon, is nie 'n teken of 'n meter vir hoe in wat se verhouding jy met God is nie. Hoe vinnig jy kan bid, of hoe gereeld jy bid, voor en na jy geëet het, of wanneer ook al, dit alleen meet nie in wat se verhouding jy met God is nie. Dis net die begin. Dis net die ding wat vir ons wys hoe 'n vliegtuig veronderstel is om te lyk. Sodat ons groter vliegtuie kan bou. Wanneer ek en jy weet dat God nie net in hierdie musiek is nie, nie net in hierdie kerk is nie, nie net in ons dagboekies te kry is nie, dan begin ons wonderwerke sien. Dan begin ons kastele bou, dan begin ons groter goed beleef en groter goed sien, die goed wat groter is as ons drome. Dan kom ons achter, ons kan God volg en God dien in dit wat ons doen, in dit waar ons gaan, in dit wat ons beoefen wanneer ons vrye tyd het.
as ons net so 'n bietjie rondom ons kyk, dan sien ons daar's 'n klomp Christene wat hierdie ding besef het, wat dit agtergekom het. Wat weet, dat weet jy wat, ek hoef nie net kerk toe te kom om God te aanbid nie. Ek kan dit doen terwyl ek daar buite op die branders is en daar's sunset wat net daar aan die strand is. In Stellenbosch is daar 'n skatepark wat bestuur word deur Christene. Daar's 'n Christen skate team. Daar's besigheidsmanne wat agtergekom het dat weet jy wat, ons hoef nie net die Bybel te lees om God te kan beleef nie. Ons kan dit in ons besigheid doen ook. En hulle kom voor besigheidsure by mekaar in 'n week en bid saam. So is dit vir elke beroep, vir elke ding wat ons beleef. Jy sien, as ons kyk na die Bybel, na die verhaal van Jesus, dan sien ons dat Jesus ook gesien het en al die reëls geken het. Dat hy geweet het wat in die boekie staan. Dat hy geweet het hoe dit werk. Hy was 'n goeie Jood gewees, wat al die Joodse wette geken het. Maar jy sien, die fariseers wat so aanhoudend vir hom met vraag gepeper het, wat so gereeld kwaad was vir hom, hulle was mense wat net dieselfde vliegtuigje gebou het en gebreek het en weer gebou het en weer gebreek het en kwaad was vir mense wat probeer durf enige iets anders doen. En Jesus moes gekom het en hulle net herinner het daaraan. Herinner het dat hierdie net die begin is. Dat die Sabbat en die wette van in die Ou Testament net die begin is. Maar dat ons verhouding met God nie gemeet kan word aan hoe ons dit gehoorsaam nie. Dit help ons om God op verskillende maniere te leer beleef en te kan voel. En dit doen Jesus wanneer hy sê, weet jy wat, ek gaan mense genees wanneer die Vader wil hê ek moet hulle genees. En hy doen dit op 'n Sabbat. En hy sê, weet jy, ek gaan eet wanneer ek wil eet. En hy doen dit op die Sabbat en het krap hierdie mense om. Jesus kom by 'n troue aan. En wat doen hy? Verander die water in wyn. Die disippels, ook goeie Joodse mans, wat die wet ken, wat die boeke ken, hulle weet wat hulle veronderstel is om te doen. Hulle ken die beginsels, jy weet, dit wat die boekie sê. Maar hulle vat 'n kans op Jesus, en Paulus kry die geleentheid om op water te loop. Imagine die stories wat hy jou vertel het. Imagine hoe het moes gevoel het. Kan jy imagine hoe het moes wees, toe Jesus 5000 mense kos gee met 'n paar broodjies en 'n paar visies? Kan jy imagine die pret en die blydskap wat hulle moes gehad het, toe hulle saam geëet het, saam piknik gehou het daarso? Christenskap is 'n fantastiese, ongelooflike avontuur. Avontuur wat jou gaan vat na plekke toe waar jy nie gedink het God is nie, en God gaan jou verras op plekke en omdraaie en omhoeke. Maar sien, dan moet ons weet dat kerk toe kom nie die einddoel van Christenskap is nie. Dat bid voor ons eet nie die einde van ons Christenskap is nie. Dat bietjie geld in die kollektebord gooi nie enigstens meet in wat se verhouding ons met God is nie. Dis net goed, dis maniere, dis metodes, dis disiplines wat ons help om te weet en om te onthou hoe afhanklik ons van God is, hoe dankbaar ons vir ons veronderstel is om te wees, en wat ons help om op die uitkyk te wees vir waar God is. Om op die uitkyk te wees vir hom daar by die skool, hier op die strate, daar by ons werke, by ons huise. Is om te weet dat God nie net in hierdie gebou is nie. Dat God nie net in Christen musiek en in Christen t-shirts en in Christen flicks is nie. Maar dat hy oral is. As ons dit besef, raak ons verhouding met God soveel groter as wat ons kan verstaan. Groter as wat ons kan dink. Jesus skryf hierdie mooi vers. Julle almal het al gehoor, glo ek, dat Jesus gesê het, maar weet jy, ek kom om vir julle lewe in oorvloed te gee. Maar daar is 'n verhaal voor dit, en ek wil hê ons moet dit gou saam lees, in Johannes 10. Dit verseker ek julle, wie nie deur die hek in die skaapkraal ingaan nie, maar van die ander kant af inklim, is 'n dief en 'n rower. So begin hierdie verhaal. Hy sê, maar hy wat deur die hek ingaan, is die skape se herder. Vir hom maak die hekwagter oop. Die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Wanneer hy al sy skape uitgebring het, loop hy voor hulle uit en die skape volg hom, omdat hulle sy stem ken. Hulle sal nooit 'n vreemde volg nie, maar van hom af weghardloop, omdat hulle nie die stem van vreemdes ken nie.
Deur hierdie beeld het Jesus met hulle gepraat, maar hulle het nie verstaan wat het was wat hy vir hulle wou sê nie. Toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang, as iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en weiding kry. 'N Dief kom en steel en slag en uitrooi. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Dis 'n fantastiese wonderlike mooi beeld vir my hierdie waar Jesus sê, maar weet jy wat nê, hierdie skape is vry om uit te kan gaan. Hulle hoor nie die herder se stem net wanneer hulle in die kraal is nie. Hulle hoor dit wanneer hulle buite in die wêreld is. Hulle hoor dit in verskillende kraanse en op verskillende maniere. Wanneer hulle verdwaal het, dan hoor hulle dit deur die storms oor die vlaktes. Daar is net hierdie een manier wat Jesus sê, weet jy wat, die skape kom in en dan maak ek die deur toe en dan sit dit. En die wat binne is, is binne en die wat buite is, is buite. Nee, hy sê hulle is vry. Hy het gekom om vir julle lewe in oorvloed te gee, sodat julle kan vry wees. Om Christen te wees, beteken dat ons die mense wil word, wat God wil hê ons moet wees, wat hy ons gemaak het om te wees. Jesus self het gekom om die fariseërs te laat besef, die skrifgeleerdes te laat weet, dan weet jy wat, jy word so swaar vastgemaak en gebind deur die wette, en jy probeer alles reg doen, maar jy vergeet die basics. Jy vergeet dat God buite hierdie wette ook is. Jy volg so die wette, dat jy die weduwees en die weeskinders verwaarloos. Dat jy vergeet het om jou naastes lief te hê. Dat jy vergeet het om uit die kraal uit te gaan. Jy is so diep in hierdie kraal, dat jy vergeet het om buite te wees. Mag jy in hierdie week, in hierdie vakantie, vir die rest van jou lewe, uit hierdie kraal uitgaan, en Godse stem gaan hoor daar buite. Mag jy moeite doen om te gaan soek in die plekke waar jy gaan hierdie vakantie en hierdie paasnaweek. Mag jy moeite doen om God te gaan vind in plekke buite ons kerk. Jy sê, ons kan dit ook net doen deur eers na die boekie te kyk. Ons kan dit doen slegs wanneer ons eers begin leer om te bid en kerk te kom, stilte tyd te hou. Maar mag jy die kreatiwiteit neem, die initiatief neem om die boekie dan aan een kant te sit. Mag jy wonderwerke beleef in hierdie weke wat voorlê tot ons mekaar weer sien. Mag jy paleise en kastele bou uit dit uit wat jy kry, uit dit wat jy geleer het hier by hierdie kerk, in jou dagstukkies, by ons dienste. Mag jy wonderwerke beleef, mag jy pret hê. Mag jy God van genot beleef. 'N God wat wil hê, jy moet 'n lekker vakansie hê. 'N God wat saam met jou gaan wees wanneer jy gaan swem. 'N God wat saam met jou gaan wees wanneer jy gaan longboard ry. 'N God wat saam met jou gaan wees in die flieks en in die musiek wat jy gaan luister. 'N God wat saam met jou en jou familie gaan eet in hierdie vakansie en oor Paasnaweek.